Wanneer mense aan lamingtons dink, dink hulle gewoonlik eerste aan Australië, en ja, dis waar hulle oorspronklik vandaan kom, maar vir my sal dit altyd net 'n ystervarkie wees. Dis een van daardie gebak waarmee ek groot geword het. Jy kry dit by kerkbazaars, skoolverkopings, verjaarsdae en sommer op 'n Sondagmiddag saam met 'n koppie koffie of tee. Dit is regtig vir my een van daai klassieke Suid-Afrikaanse lekkernye. Nou moet ek eerlik wees, ek het nogals 'n liefde-haat verhouding met ystervarkies. Ek is mal oor 'n ystervarkie, maar ek hou glad nie van 'n droë een nie. Julle ken mos daardie een waar die koek droog is, daar is skaars sjokoladesous en die klapper val oral af. As ek 'n ystervarkie eet, wil ek hê hy moet lekker sag wees, behoorlik deurtrek met sjokolade en genoeg klapper hê sodat elke happie perfek is. Hierdie resep gebruik ek al vir jare. Die oorspronklike resep kom eintlik van Tannie Fatima Saidu en vandat ek dit die eerste keer gemaak het, het dit my gunsteling geword. Ek het nie veel van die koek verander nie, want hy bak ongelooflik sag en lekker. Maar daar is een ding wat ek wel aangepas het. Ek het die sjokoladesous meer gemaak. Nie omdat die oorspronklike nie lekker is nie, maar bloot omdat ek daarvan hou as daar genoeg sous is om elke stukkie koek mooi deur te trek. Vir my kan daar eenvoudig nooit te veel sjokoladesous wees nie. Die snaakse ding is, ek het altyd gedink ystervarkies is moeilik om te maak. Dit het vir my gevoel soos een van daardie resepte wat baie tyd vat en maklik kan verkeerd loop. Toe vra iemand eendag vir my of ek vir hulle ystervarkies kan maak. Ek het gedink, kom ons probeer maar. En toe besef ek eintlik hoe eenvoudig dit is. Vandag is dit een van daardie resepte waarna ek gereeld terugkeer. As jy die bestanddele het in jou huis, kan jy dit sommer vandag nog begin bak. Terwyl die koek in die oond is, maak jy die sjokoladesous en voor jy jou kom kry, sit jy en doop die sagte koekblokkies in die warm sous en rol hulle in klapper. Dis eintlik 'n baie vinnige en lekker resep om te maak. En vandag is 'n Sondag terwyl ek hierdie video opneem, so ek dink dis die perfekte Sondagbederf. Dis een van daardie resepte wat mense altyd laat glimlag wanneer hulle dit op die tafel sien. Of jy dit nou 'n lamington of 'n ystervarkie noem. Ek hoop hierdie resep bring vir jou net soveel lekker en herinneringe soos vir my. En as ek jou net een laaste wenk kan gee, wees nie skaam met die sjokoladesous nie. Ek het nog nooit iemand hoor sê daar was te veel sjokoladesous op 'n ystervarkie nie.